Goeiemôre, dit is Donderdag die 5de Februarie. Vanoggend lees ons Genesis 2 vers 12. Hier sê God vir Abraham: Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak en jy moet tot 'n seën wees. As God vir Abraham roep, dan sê hy vir hom, hy sal hom sy eie maak, hy sal vir hom 'n groot volk maak, dat hy hom sal seën. Maar dan vra hy ook dat Abraham 'n seën sal wees vir die mense rondom hom. Dat God deur Abraham ook mense en ander mense wil seën. Nie net sy eie volk nie, nie net Israel nie, maar ook die ander volke. Dis vir ons vandag nog waar, ons wat kinders van God is, wat glo in Jesus Christus, wat deel van Abraham se nageslag geword het deur ons geloof in Christus en dit wat hy vir ons kom doen het. Ja, God kom seën ons met genade, met liefde. God kom seën ons met wat ons nodig het. God kom seën ons met wysheid, met sy Heilige Gees, met sy redding. En hy vra dat ons ook 'n seën sal wees in die wêreld daar buite. Dat ons hierdie seëning wat ons van God ontvang nie net vir onsself sal hou nie. Dat ons nie selfsugtig sal wees met dit wat hy vir ons gee nie, maar dat ons dit vrylik sal uitdeel. Dat ons so sy koninkryk sal vestig, dat ons so sy koninkryk sal uitbou en sy gesin, sy volk sal groter maak. Mense innooi, vir mense iets laat beleef van die seën van die Here. Hemelse Vader, dankie dat U ons seën. Seëninge wat ons glad nie verdien nie, wat onverdiend uit U genade kom. Here, wat U oor ons uitstort deur die Gees, deur U koninkryk in en om ons te vestig. Here, mag ons ook gesante wees wat hierdie seëninge uitdeel in die wêreld. Ja, Here, dat ons U koninkryk so sigbaar sal maak vir ander. Dat meer mense die voorreg kan ontdek om vir U te kan sê, Vader, om U as hulle God te ken, Christus se genade ook in hulle lewe te beleef. Here, ons bid vir mekaar en ons vra dat U asseblief vir ons sal voorsien in ons nood. Waar daar siekte is, genesing. Here, waar daar kommer is, rustigheid en vrede. Here, waar daar nood is, uitkoms. Dankie dat ons Hemelse Vader na U te kan kom met dit wat ons seermaak, dit wat ons bekommerd maak, met ons nood. En weet dat U 'n God is wat hoor, wat verhoor. Geef ons krag vir elke dag. En ons bid, Here, dat ons in alles asseblief U teenwoordigheid en U almag mag beleef. Ons bid dit in Jesus Christus se naam.